13-lap final. Derek Peak. Let's go to war. Ja, Rico Smit aan die buitekant. Hy, al klaar is daar moeilikheid. En ek het dit amper sien kom, waar William Gray in die moeilikheid beland het. Iemand het bankvas agter in sy kar vasgeloop. Is nie seker wie dit is nie, maar ek dink die mannetjie wat baie groot verlore daarso is Rico Smit. En kyk, waar is Christian Liebenberg? Christian Liebenberg druk sy neus daar in die 4de plek, maar nie verlang nie. Hier kom Jacques Snyman. Yep, Jacques Snyman, but the man that lost out the most there is the well-limiter Kotze, who finds himself behind Sarel Small, who finds himself behind the shot by Koolskar. And, well, they all are outside of that top 3. It's Evert Alberts that finds himself at the front end of the pack. And here comes Rico Smit in 3rd. En Lolo Skotse daar aan die buitekant van Sarel Small. Kry dit nie reg om by Sarel Small verby te kom nie. Maar dis Evert Alberts. Kan jy dit glo? Evert Alberts is baie vinnig. En hy soek hierdie eerste plek. Tweede plek is dit Rico Smit wat nou deurkom. Hier is moeilikheid aan die kom. William Gray in die 3de plek. 4de posisie is dit nog steeds Christian Liebenberg. Maar aan die binnekant van Liebenberg is dit Jacques Snyman wat wil deurkom. Jacques Snyman in. Sorry guys, we need a medic here immediately please. We need a medic here immediately please.